Dis dag 2 van KKNK 2014, 2cent.co.za. Ek is Willem Botha en ek kuier saam met die gesogte Marinda Engelbreg en Herman. En hulle is al twee kokke, hulle speel in 'n show Voorskoot en Lipstick. Dis 'n ongelooflike show. Ek het die voorreg gehad om dit vir oggend te gaan kyk, 9 uur in die oggend op 'n Sondag na 'n Saterdag by 'n fees. Dis wild. Dis wild. Hoe gaan dit met julle? Dit gaan met ons vuur warm, ons kook. Letterlik en figuurlik. Ja, ek kook meer as Marinda wel. Ek het vanoggend na die show gaan kyk en ek moet sê ek het my ma saamgevat en dit was ongelooflik. Dis lekker comedy timing is 'n dis amper asof dit 'n ware storie vertel van elkeen van julle se lewens, maar op die einde dan gebeur daar ook iets wat jou redelik jou hart tref en jou half soos 'n bietjie in jou stoel laat sak. Hoe het julle met Miriam gekom en hoe die hele storie, hoe die konsep begin, want ek weet jy's Sari se kosredakteur en jy was in Kokkedoor, so vertel in 'n nutshell. Ek was al die jare vreeslik verlief op Herman, hierdie ouer vrou nie, ek jok maar net. Nee, ek het baie respek vir hom, vir sy werk wat hy doen en ons het net besluit, kom ons doen 'n kosteaterproduksie, iets wat voorheen nog nie bestaan het. Alles eintlik maar begin as 'n grap oor 'n goeie glas wyn. Ek wil altyd ek hou van teater, ek hou van ligte blink goed. Ek sê mos soos Marinda altyd sê, ek is soos 'n kraai, as iets blink wil ek dit hê. So dis waarvan dit af kom. Ek wou op die teater op 'n verhoog staan en mense vertel wat die liefde vir kos is en hoe dit jou lewe verander. Want ek het nou nogals vanoggend gesien jy het 'n verskriklike mooi rok aan in die show en jy het elke keer op probeer upstage. Ek bedoel in die begin is jy redelik nou nog die Uppington scene en dan op die einde is jy daar met 'n sequence nommer. So het dit 'n groot rol met julle persoonlikhede, die klere en deel van die show, want dit speel actually 'n baie groot invloed in die show, die klere. Ja, weet jy, ons sê in die show, nie net die kos moet mooi wees nie. Jy moet self ook mooi wees as jy kos maak, want as jy mooi is, gaan jy mooi kos maak. Ja, en ons brief aan Marion was voor ons enige storyline gedink het was, ons het begin met die kostuums. Ons soek mooi kostuums met blink en baie braai wees en daarvan af was die storie gebou om die kostuums. Ek kook altyd kaal. Hoekom het julle nie kaal gekook nie? Weet jy, ons het gedink daaraan om 'n uittreksel te lewer. Ons het geoefen om 'n uittreksel te lewer. Ek sou uit volle bors gekook het en by hom sou dit 'n uithang geleentheid gewees het. Oh my word. Okay, ek het die vraag gestel en julle laat my bloos. Well done. Dis KKNK se 20 jaar. Maak dit nog meer spesiaal die feit dat julle vir die eerste keer op 'n verhoog, want dis julle altyd se eerste verhoogproduksie by KKNK. Ja. Maak dit nog meer spesiaal dat dit 20 jaar is? Baie. Weet jy, die hele produksie is so my en Herman se lewens wat ons eintlik vir Marion in 'n hoed gegooi het. Ons het vir die inligting gevoer en sy toe die dialoog na aanleiding van ons inligting. So dis vir ons so lekker om dit te doen, want dis ietsie van onsself wat ons terugbring na die fees toe. En ek het die eerste keer toe ek by KKNK was, eerste keer in my lewe teater ervaar en ek wou daai selfe gevoel aan wat ek ervaar het vir ander mense ook gee. Ek dink dit is my ongelooflik spesiaal om byna dis seker nou 12 jaar later ook op verhoog te kan staan en deel te kan wees van hierdie ongelooflike fees. En kos het mos nie 'n taal nie. Almal verstaan die taal van kos. Ek moet sê my ma het beter verstaan as ek van alles, want al wat my ma altyd vir my sê is gooi 'n ei by. So en het julle ooit gesê gooi net 'n ei by? Julle het van kappertjie saad en kruie en al sulke goed wat ek ry. Ek het nie. Ek het net geryk. Dit was baie lekker. Ons het vir jou die resepte huis toe gegee. Ja. So jy kan nog gaan oefen in die stilte van jou huis met jou kaalbas. Ek like al. Ander produksies by die fees vinnig wat julle gaan kyk? Land van Skedels, ek wil baie graag Land van Skedels gaan sien. Ek dink dis almal praat daarvan. Ek wil graag Sandra se vir ewig en altyd gaan sien. Die naaimasjien. Ek het die naaimasjien al gesien, dis fantasties, ja. Okay. En vinnige 5 vrae. Elkeen van julle, wie is die celebrity by die fees of wie julle die grootste crush het? Willem Botha. Wat? Ek sweer, ek nooit beplan ek dit nie. Wat is jou gunsteling feeskos behalwe die kos wat jy maak? O, vir my is dit die roosterkoek. Roosterkoek en jam. Kobus se gat en Willem Botha is regtig 'n fan favorite hier by die fees. Wat rym met liefde? Vra eers vir hom, ek is oud, ek moet stadig dink. Liefde. Wat is dit? Okay. Kiefste. Liefste, kiefste. Nee. Nee, dit is eintlik André Het se song, so ons vra dit maar vir almal. Niemand het 'n antwoord. Ons sê vir julle ja, ons sê vir julle verskriklik dankie. Voorskoot en Lipstick, gaan kyk die show asseblief by KKNK en dankie. En julle gaan vandag hier by My Edit en 2 Cent en WeChat ook. Ons doen dit elke dag. Dankie julle. Bye bye.